Ek het in my lewe nooit gedink ek gaan 'n moedertjie se voetspore volg nie. Kyk, ek was bitter baie lief vir my moedertjie. Sy was 'n engel. Sy sou haar klere van haar lyf af gegee het vir enigiemand wat minder gehad het as sy, nie. Moenie my verkeerd verstaan nie. Waar julle moet my verstaan, is sy was 'n freaking hoarder. Shampoo botteltjies, sy sou nie weggegooi het nie, want jy kan dit gebruik vir iets anders. Daar. Glasbotteltjies verstaan ek nog, want jy kan goedertjies in lê, nooit dat sy nooit iets ingelê het nie. Ek het toe nou nog die sy nou 'n bietjie weggeval het, het ek al die botteltjies my pa gaan haal, want ek lê. En ek maak goedjies, maar anyway, dis nie waar dit gaan nie. Die storie gaan van 'n gene. Nee, ek word ook. Ek word. Maar ek word nou nie botteltjies en goedjies nie. Ek word die diere. Ek het 2 katte. 5 honde. Verskriklik baie hoenders wat nie een eiers lê nie. Ek was so disgusted vandag. Ek het gaan 30 eiers koop vir R50 en ek het 10 hoenders wat nie vir my een eier gee nie, want die hele lot het nou besluit hulle broei. Anywho. Ek het 3 donkies, 3 bokkies, boerbokke, nie lekker wildsbokkies nie, nee, boerbokke. Kwartels. Ek het vandag weer 6 kwartels gekoop. Wat ek gedink het, you know what? Hulle eiertjies. Ek weet, jy kan R40 per 100 gram kwartelvleis kry, nê? Nou het ek al soveel kwartels gekoop, maar die goed, hulle kyk vir jou so en dan val hulle om hulle vrek. So van die 40 wat ek gehad het, het ek nou 4 oor gehad en koop ek nou weer 6 vandag. En ek besluit ek gaan nou oor. Nou het ons weer 10 kwartels. Dis in die gene. Die hortie dingetjie. O, die varkies, ja. Daar het 2 gehad, nou het ek 4, toe het ek 4, nou het ek 10, nou het ek 20 en daar's te veel. Nou try ek die blesse se goed verkoop. En kyk, ek het nie net varkies nie. Ek het Kolbroek varkies gekruis met Europese bosbeervarkies. Hulle noem dit die Wagyu. As jy die vleisie so sny, dat daar van die beef, die beste van die beste varkvleis, nee. Hoe kan ek die blesses goed nie verkoop nie? Wel, hier en daar. Ek sal 'n bietjie moet werk aan my bemarking. Maar anyway, wat ek wil sê. As jy hoorder gebore is en dis in jou gene, good luck for you. Just love yourself en beweeg aan.